hou jou eie lewe rein. En nou, daar is een buiten en daar is een binnen. Daar is een buiten, daar buiten focus ons net op die kruis van Jesus en ons roep mense tot redding. As hy Jesus aanneem en hy sit hier, nou praat ek hard met julle. Ouens, luister, ons kan nie aangaan met ons ou lewe. Jy kan nie aangaan nie. As jy hier sit en jy sê jy is lief vir Jesus, wie van julle sê ek is werklik lief vir Jesus? Ok, wie het nie sy hand opgesteek nie? Ok, daar is een... ok, ons moet ons eie lewe... Petrus sê, wees heilig. Die Here sê, wees heilig. Want ek is heilig. Daardie Griekse woord is hagios. Hagios beteken om afgesonder te wees vir die Here en om op God se standaard te lewe. Nou, ek en jy kan dit nie in ons eie krag doen nie. Dis die Heilige Gees wat ons bemagtig, ons help om ons vlees te kruisig en agter Jesus aan te kom. So, hier's wat ek en jy moet doen. Ek en jy, nou ek wil hê jy moet gou-gou, ek weet die preek was nou al lank, maar jy moet nou gou-gou asem skep. Haal gou diep asem, want die volgende drie punte is belangrik. As jy haal jy diep asem. Is jy reg? Het ek almal se oë? Wees sag op die sondaar in die wêreld. Wees hard op die sonde in die kerk. Wees baie hard op die sonde in jou lewe. Ek moet hard wees op die sonde in my lewe. Wanneer ek in gebed na die Here toe gaan, moet ek die Onse Vader bid en sê, Vader, vergewe my sonde. Ek moet altyd ernstiger wees oor die sonde in my lewe, as wat ek is oor die sonde in jou lewe. Ok. Ons moet hagios, ons moet heilig leef, ek moet afgesonder wees, ek moet volgens Godse standaard leef.